groet almal vanoggend in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ons wil hom loof, eer en prys vir weer eens vir die voorreg om vandag brood te kan breek. Ek praat hier vandag met medebroers en susters in die Here Jesus Christus. Ek praat vandag met almal. Ek praat vandag die boodskap wat ek vandag bring is vir elke liewe landsgenoot, veral in Suid-Afrika. Ek konsentreer op Suid-Afrika omdat ek tans in Suid-Afrika bly. Vir die van julle wat my nie ken nie, my naam is Koert Jordaan. My bediening staan op vir Jesus, stand up for Jesus. Ek het 'n boodskap wat ek vandag bring vir almal, of jy die president is en of jy 'n geestelike leier in 'n kerk is, of jy ateïs is en of jy 'n satanis is, of jy 'n gewone landsburger is van Suid-Afrika, of jy 'n ander gelowe vasgevang is, maak nie saak nie. As jy deel is van Suid-Afrika, bly in Suid-Afrika, deel is van sy, of jy familie van my is, vriende, het ek vandag 'n boodskap. Ek het 'n boodskap wat ek op die tafel gaan sit. Ek het brood wat ek gaan breek met julle uit die senterpunt van my hart uit. En ek wil vandag eerlik en opreg wees met julle dat hierdie gaan heel moontlik een van die laaste boodskappe wees wat julle van my af sal ontvang. Dis 'n moeilike boodskap. Ek wil vandag vir sê, baie mense sit my leerstellings aan en luister hulle vir 5 of 10 minute en as dit vervelig is, sit hulle die boodskappe af. Want jy wat nie geleerd het nie, jy wat nie deur universiteit het nie, jy wat nie kwalifikasies agter jou naam het nie, weet jy waarvan jy praat nie. En baie mense dink die Here kan nie met mense werk wat nie gekwalifiseerd is nie. Verstaan jy, as jy nie 6, 7, 8 jaar deur universiteit gaan leer en gekwalifiseerd is en ingesweer is, kan jy nie in die naam van die Here praat en optree en trou en begrawe en al hy tipe dinge en doop en al hy tipe dinge nie. Maar ek wil vandag vir julle sê, ek het vandag 'n boodskap wat ek nou met almal gaan deel. En jy wat aan die ander kant van hierdie voice note sit, of jy familie van my is, of jy my ouers is, of jy my broer, my suster, 'n swaar skoon familie van my is, en of jy gewone vriende van my is, vriendinne, en of jy 'n medebroer en suster is, of jy 'n kerkleier is, of jy die president van Suid-Afrika is, of jy 'n leier is van 'n instansie hierso buitekant, wat jy ook al is, maak nie saak vandag jou titel, wie jy is en wat jy is, maak nie saak. Ek het 'n boodskap vandag wat ek met julle gaan deel wat van die Here afkom. 'N woord wat ek, jy weet, mense sê altyd vir my, put your money where your mouth is. Jy weet, hier soveel mense wat in die naam van die Here praat, elke tweede ou vandag praat in die naam van die Here, hierdie een is apostel, daai een 'n profeet, daai een 'n evangelis, en die Here praat deur almal, en weet die Here is so, en die Here sê so, en ek wil vandag vir julle sê, ek praat nou die dag met 'n persoon baie naby aan my, en ons gesels oor die feit of dit die moeite werd is, of dit regtig die moeite werd is om 'n Christen te wees. Maar weet jy wat, as ons kyk vandag, ek wil dit regtig met julle deel voor ek die boodskap van die Here na julle toe bring. En baie mense gaan nie hou van wat ek vandag sê nie, maar ek gaan vandag my kop uitsteek internasionaal voor die wêreld. En dis is hoe ek staan in my geloof, dis hoe ek die Here volg en hoe ek die Here dien en hoe ek weet dit kom van hom af. Want die woord sê in Deuteronomium 18 vers 20 tot 22 dat as die Here deur 'n profeet gepraat het, dan sal alles 100% uitkom soos die Here natuurlik gesê het. Maar as 'n profeet homself aanmagtig om in die naam van die Here te praat en op te tree en dit werk nie so uit nie, dit gebeur nie so, dan moet jy weet God het nie deur daai persoon gespreek en al hoe jy weet dat die stem wat jy ontvang, dis die stem wat in jou gees en jou hart praat, dit kom wel van die Heilige Gees af, van die Almagtige God, dan sal alles 100% uitspeel soos die Here vir jou sê dit gaan uitspeel. En weet julle, in my 8.5 jaar wat ek hierdie werk doen, het ek het veral in die laaste 6 jaar, het ek van die grootste wonderwerke gesien, ek het van die grootste bevrydings, het ek deel gehad, die voorreg om dit te sien, en hoe die Here selfs kankermense ook genees het. Hier is soveel mense wat my ken, wat die pad saam my stap, wat vir julle kan sê dat dit waar is. Ek bedoel die tannie wat saam met my opstaan op vir Jesus werk, tannie Annetjie, glo dit of nie, ek en daai vrou het nog eers een vleisie, stuk vleis saam gebraai nie. Maar vandat ek 'n rasis was, tot die dag wat die Here my verander het, wat ek tot bekeering kom, vandat ek hierdie blad oopgemaak het,
stap hy vrou op pad saam met my, en weet julle wat, sy doen dit nie vir geld nie, sy doen dit nie vir erkenning nie, dit wat sy doen, doen sy nie vir Koert Jordaan nie, sy doen dit vir die Here, en elke dag, elke oggend, elke aand is daai vrou op haar pos, en ek wil, terwyl ek van haar praat, wil ek haar die eer en erkenning gee wat daar toe kom, ek waardeer dit uit my gees, uit my hart uit, en ek weet, sy trap diep spore in baie mense se harte vir die werk wat sy doen, maar ek wil vandag vir julle sê, van daai tye af, ek het al van die grootste wonderwerke gesien, ek het ook baie geval, baie opgestaan, baie uit my beerd uit gepraat en opgetree, veral in my eerste 2,5 jaar, en so het God my getig, teregwys en my vermaan, en deur baie val en opstaan, het hy my al sterker en sterker gemaak, maar elke beroep, hoe kan ek sê, elke roeping, het 'n prys om te betaal, en ek wil vandag vir julle sê, voor ek vir julle sê, wat die Here sê, het ek gevoel, ek wil vanoggend, wil ek met julle deel, wat in my gees en my hart aangaan, hoe ek die lewe sien hier buitenkant, jy weet, vir die laaste 8,5 jaar, het ek alles in my lewe vir hierdie bediening gegee, ek het tot bekering gekom, en ek kan vir julle sê, hoe ek christenskap gesien het, hoe ek gedink het, ek sal in my oë vir die Here werk, hoe ander mense hier buiten werk, hoe hulle christenskap ervaar, ek het dit glad nie so ervaar en beleef nie, dat ek vir julle sê, hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer val Satan jou aan, en soos ek julle nou die dag verduidelik het in hy voice nou, met die 8 jaar so ondervinding wat ek het, kan julle aflei dat dit die maan skyn en roos is, en dis hoe ek christenskap ervaar en beleef het, ek het absolute groot prys betaal, en baie opgeoffer, jy weet as ek sê nou die dag vir 'n ander vrou wat ek mee gesels, dat as ek vandag vir jou sê kom werk vir die Here, en ek sê vir jou vir 8,5 jaar gaan jy nie salarisse verdien nie, gaan baie mense nie my werk wil doen nie, en dit is ook vir jou sê, dit is nie moeilik om vir die Here te werk, terwyl jy dag in en dag uit 'n klomp lidmaat het wat jy ondersteun, en elke maand kry jy 'n lekker salaris en bonusse, en hoe kan ek sê, weer die dag was jy nou tot op 'n sekere ouderdom, dat tree jy gauw af nie, dan is dit nie 'n kuns om vir die Here te werk, is eintlik lekker om vir die Here te werk, maar weet jy wat, vir baie mense het die werk van die Here 'n goeie besigheid geword, ons het lankal nie meer kerke nie, ons het besighede, verstaan, ons het maatskappye opgebou, besighede waar mense kerk toe gaan, en wat kerke besigheid geword, ek bedoel nou met die lockdown, die beperkings op getal, en nou dat het weg is, nou is allemaal ewe skielik, nou is het konferensies, en dis kampe, en teen bedrag geld, jy weet, partykeer is het 200, kom na my konferensie toe, ek het 'n konferensie, R300 te kop, of R200 te kop, en wat julle nie besef, en wat baie kerkleiers, en mense wat hulle self beroep het in hierdie bediening, wat hulle nie besef en verstaan, dat dadelijk as hulle bedrag op hierdie werk van die Here sit, word die armes dadelijk uitgesluit, en dan draai hulle om en sê, maar luister, die armes kan na ons toe kom, ons sal plan maak, ons sal vir hulle, maar weet jy wat, was jy al arm, het jy al nie geld gehad nie, jy is verneder en skaam, en jy bly eerder weg en sê niks, as wat jy jou kop in die perre by nes sal indruk, ek wil sê, dieselfde ek sê vandag vir jou, weet jy wat, gaan staan in die middel van die pad, en begin bedel vir geld, jy weet, ek kan onthou die dag toe ek my besigheid verloor het, het ek probeer my waarde behou, my waardigheid as mens, maar die familie moet aangaan, ons moet eet, ons het 'n verskriklike moeilike tyd gehad, en ek kan onthou, ek het een aand, toe trek ek aan, en ek het hier in Centurion na 'n dros restaurant toe gegaan, en ek kan onthou, dit was 'n dros restaurant, ek het vir mense gevra, ek is tot bereid om te waiter, ek wil graag my deel bring in my huisgesin, en jy praat hier van 'n eienaar van 'n groot besigheid, 'n man wat AMG Mercedes gery het, wat lekker die jol van die lewe gehad het, en hier stap hy in, hy moet vandag 'n waiter wees, om die pot aan die kook te hou by sy huis, en weet julle wat, jy werk nie vir salarisse daan, jy is, hoe kan ek sê, jy is op mense se tiende, van daai eet kwitansie, jy is afhanklik daarvan, en ek het mense gekry in my lewe, wat glad nie eers 'n tip vir iemand sal gee nie, maar op daai spesifieke aand, dit is wat jy lewe, dit is wat jy huis toe vat, as mense bereid is om 10% van daai tip vir jou, van daai ete vir jou te gee, en weet julle wat, ek daai aand 6:00, 7:00, het ek gaan staan by daai restaurant se deure, verneder, skaam, dis een van die laaste punte in my lewe, van dat ek 'n besigheid gehad het, en alles verloor het,
En weet jy wat, na 'n uur en 'n half, 2 ure, want daar was so baie mense wat saam met my probeer whiter het, verskillende kleurvelle. En na 'n uur en 'n half, 2 ure, het ek nog nie my eerste tafel gekry nie, en ek het in my hart en my gees besef, ek is besig om my tyd te mors. En ek het my waardigheid, het ek in my sak gedruk, ek het my t-shirt uitgetrek het en gesê, weet jy wat, ek gaan eerder huis toe. En weet julle wat, deur moeilike tyd sal het nooit vergeet die, 2013, ek dink het was Augustus maand, het ek in my bank gesit en ek het nie geweet wat die richting se, wat die kant om te gaan nie. En, jy weet, as die ou was waar ek is en jy val so hard, dan is allerhande gedagtes in jou kop besig van selfmoord en opgee en ek kan onthou net, ek was alleen in my huis en ek het die Bybel gevat en gesê, Here, as jy bestaan, ek gaan nie die Bybel lees. En as jy bestaan, praat met my, kom deur vir my. Dat ek weet nie meer om aan te gaan nie. En ek het die Bybel gelees, van die eerste bladsy tot die laaste bladsy. Het my 3 maande gevat. Ek dink het was 3 maande, ek het die 11de van die 11de November 2013. Toe was ek skaam vir myself. Ek het die Here, die man van Nazareth ontmoet. Ek is gedoop daai dag, ek hoef nie eers gedoop te gewees, maar ek het myself weer laat doop. Ek het die Here aangeneem in daai aand, toe sê vir my, jy is klaar gewerk in hierdie wêreld. Jy gaan vir my werk. En weet julle wat, van daar af het ek opgestaan, foute gemaak, baie seer kry. Ek weet hoe voel het as mense by jou instap en jou soen, en na 'n paar maande dan stap hulle uit, dat hulle groot sware in jou rug gesteek. Ek weet hoe voel het om van die grootste verwerping deur te gaan in hierdie bediening. Ek weet hoe voel het om vir niks geld te werk nie. Ek weet hoe voel het, jy kan jouself indink, ek werk vir 8,5 jaar vir die Here, gaan werk jy met jou calculator uit, al het ek net 20,000 rand vir 'n maand verdien, gaan werk jy uit vir die laaste 8,5 jaar, werk ek verniet, gaan kyk wat is die bedrag wat ek in Godse koninkryk geïnvesteer het, ingevas het in die koninkryk en opgeoffer het, want jy kan nie geld op die siel van die mens sit, ek kan nie vir 'n persoon in die Kaap sê, geef vir my 4,000 rand, betaal het en dan vlieg ek gou deur na jou toe nie, maar weet jy wat het ek in my lewe geleer? Jy moet geloof in die Here. Jy moet op die water kan stap. Jy weet, my liewe broer en suster, partykeer kyk ek na baie geestelike leiers hier buite wat kerke het en wat hordes mense het wat hulle volg. As hulle geld nodig het vir dit en vir dat, dan verkondig hulle dit aan die hele wêreld en al die gemeentelede, almal moet dit hoor, almal wat hulle volg moet dit hoor. Want dit is 'n tipe van 'n manipulering, verstaan jy, daai persoon gaan skuldig voel, hy is 'n Christen, het voel op sy hart, hy moet al daai gelde gee, en so manipuleer hulle mense, en so kry hulle duisende rande, en so maak hulle 'n absolute lekker lewe ook vir hulle self, wat hulle salarisse trek, 'n goeie lewe het, as hulle wil vlieg hierdie kant toe, as hulle werk daar wil gaan doen, alles onder die vaandel van Christenskap. Weet jy wat het ek in my lewe geleer, gaan kyk my bediening vandag, jy sal nooit sien dat ek op my platforms rekeningnommers uitstuur en vir mense sê, weet jy wat, ek het vandag nie kos in my huis nie, asseblief, as die Here dit op jou hart druk, sit vir my geld in my rekening, daar is die rekeningnommer, betaal vir my geld, ek het kos nodig. Julle sal nie sien dat ek vir julle vra, weet jy wat, ek ry die hele wêreld vol met my kar, ek het 2 bande nodig, dat ek het afkondig, sit vir my geld, ek hoor 2 bande nie, of soos nou die dag waar die kar moet gediens word, kwotasie 10 of 15,000 rand, julle sal nie sien ek stuur boodskappe uit hier buite wat ek op jou wat aan die ander kant sit, sy gevoelens speel, jou manipuleer, en omdat onder die vaandel van Christenskap in jou hart werk, en jou half verplig of jou half skuldig laat voel, om vir my daai geld in te sit, sodat jy 'n goeie Christen aan die ander kant kan wees nie. Weet jy wat die Here my geleer? Weet julle, daar is sekere goed wat julle nie weet nie, ek kan in daai kamer ingaan, ek sê nou daar vir 'n ander vrou wat ek mee praat, ek gaan in daai kamer in en by my bed, gaan sak ek op my knie, en ek sê vir die Here, Here, ek hoor 2 bande vir my kar, ek gaan nou buite die wet begin gaan, die versekering gaan nie uitbetaal nie, ek vra dat U vir my 'n uitkoms gee, of ek vra vir die Here, my kar moet gediens word, jy weet dis nou, as hierdie Campbell breek, as hierdie hele kar se motortjie flenter, dan is dit 15, 30, 40,000 rand se skade, ek praat met die Here daar in die kamer, want nie van julle dit kan hoor, miskien my vrou ja, want ons is een in gees, maar ek praat daar met God,
En ek vertel vir hom, ek praat met hom daar in die kamer, niemand weet wat in my lewe, in my privaat lewe ingaan finansieel nie. Ek werk nie vir salaris, ek kry nie elke maand salarisse en pensioene en bonus elke jaar nie. Ek kan nie op 65 aftree nie, want ek het nou genoeg vir die Here gewerk, ek is nou oud, nou gaan ek terug sit op die strand nie. Ek is afhanklik, ek is in volle afhanklikheid van die Here. En weet julle wat? Partykeer betaal die Here geld in my rekening in. Min mense ken my rekeningnommer. Min mense, niemand, daar's min mense wat hom ken. En weet jy wat, betaal die Here geld in daai rekening in. Of in my vrou se rekening, wat ek nie eer weet waar kom dit vandaan nie. Gaat ek bank toe, dan stap ek by die banker, sê ek, ek het hierdie geld ontvang, van waar af kom dit? Dan sê die bank vir my, hulle weet nie, dit staan nie daar, hulle weet nie waar dit vandaan kom. En miskien kan hulle regtig treis, maar jy weet die Here is in beheer. En ek kan vandag vir jy sê, so die Here al bo natuurlik in my lewe voorsien. En dis ook al vraag enige persoon by wie ek gaan bedien het, by 'n kerk of waar ook al, gaan vraag vir hulle of ek hulle geld gevat het, of ek geld gevra het, want as die Here my stuur na daai plek toe, het hy my klaar alles gevoorsien, alles, petrol, tolhekke, my blyplek, my kos, dis sy tyd, dis sy naam, en ek wil nie sy naam in oneer bring nie. En wat ek probeer vandag vir julle sê, jy weet wat, open season is oop, dis nou die getalle, nou kan ons die kerke vol maak, en nie een sal waag om 'n drom te slaan as hy nie betaal word, en nie een sal sing as hy nie betaal word nie, alles gaan oor geld. Elke konferensie is geld, elke vergadering, elke koppie tee is geld, alles gaan oor geld. Dag wanneer jy daar instap by die kerk, dat ons sit daar en preek en sing, as ons daar uitstap en verkoop ons koffie vir geld, het geen respect vir God se Sabbatdag, my liewe broer en suster. En dan is daar restaurante, en dan is daar Afrikaans is groot, en gospel is groot, en idols, so kan ek aangaan, want Godse kerk het vir baie mense besigheid geword, daar is baie geld om te maak in die naam van Jesus Christus, en ek kan vandag vir jou sê, ek het julle nou verduidelik hoe werk my lewe, jy sien ek wat adverteer nie, ek vraag niks nie, maar weet jy wat, as God by een plek soek, sal hy sorg dat ek daar kom, hy sal me voorsien, en weet jy wat, hier werk my vrou alleen om hierdie pot aan die gang te hou hier by die huis, heeltemal aan die gang te hou hier by die huis, God seën haar met te werk, en weet jy wat, saam bou ons in mekaar se lewe, ek doen hierdie werk van my absoluut verniet. En weet julle wat, ek wil vanaf sê, deur my oë, het ek van die grootste wonderwerke in my lewe gesien, en ek ken die krag, ek ken die hand van God. En ek wil nie te veel oor myself praat vanoggend nie, ek praat die dag met 'n persoon, en ek sê vir hulle, die slaagse tye waar in ons lewe, my liewe broer en sister, landsgenoot, vriend en vriendin, of jy christen is, of nie, wie jy ook al is, wat vandag na my luister, ons lewe in slaagse tye, jy weet, ek sê vir hulle, jy weet, jy sal sien, allemaal wat sondaars is, wat die grootste sondaars is, dis hulle wat die ere plek kry op die oomblik in die tye waarin ons lewe, dis hulle wat op radiostasies praat, dis hulle as jy jou televisie oopmaak of aansit, wat al die rolle speel, verstaan jy, die wat in homoseksualiteit vasgevang is, en herhalend praat van christene en van Godse kinders, en van Godse kerk, van ons geloof, as ons sien hoe floreer, egskeidings, hoerery, as ons sien hoe doen mense besigheid hier buite onder die tafel, geldwassery, wat hulle dink hulle kom weg met alles, of jy nou, ek wil nie eers te veel praat, die God weet alles, ek wil vandag vir jou sê, as jy na my luister, jy kan op watse manier geldwassery doen, en speel, of het met karre is, of het met diamante is, of het met perseel op jou plaas is, wat jy dit uitverhuur, en daai kontant, daai geld skoon in jou sak indruk, of jy skelm besigheid doen met cash, kontant, God weet alles, ek wil dit vandag vir jou sê, hy weet alles, en die rede hoekom jy so aangaan, is nie omdat jy goed is nie, is omdat jy dwaas is, maar omdat daar 'n doel en 'n rede is, hoekom dit gebeur. Jy weet, as ons sien, hoe gaan dit in ons skole, dit is asof die goddeloosheid, dit is asof goddelose mense, dit is asof die boosheid van Satan, goeie kinders van die Here, oorspoel het. Alles wat mooi is, kyk hoe al ons paaie val uit mekaar uit, ons, kyk hoe skelm is mense in besigheid, kyk hoe gaan dit in ons universiteit, kyk hoeveel haat is daar, kyk hoe gaan dit in staatsinstellings van ons land, Eskom, Transnet, kyk hoe is alles in die grond in bestuur en besteel en korrup. Ek praat by daai persoon en ek sê, weet jy wat, ons lewe in slaagse tye, wat het voel of dit is 'n voordeel,
om 'n goddelose te wees? Wat baat het jou om 'n Christen te wees? Want al wat jy kry, is kopstampe van die môre tot die aand. Jy word gehaat vir wat jy doen. Jy is die een wat sonder werk sit. Jy is die een wat moet kruip. Terwyl mense wat ander gelowe dien en hulle self met die grootste sonde besig hou, terwyl hulle floreer en beter, hulle gaan net groter en beter en alles van dit mooi in plek vir hulle. Verstaan jy? Dit is snaaks as ons byvoorbeeld in die Bybel lees met die barmhartige Samaritaan, dan leer Jesus Christus ons hoe om 'n hart van liefde en omgee te hê vir die wat ons nodig het, vir ons medemens, ons naaste. Dit gaan alles oor naaste liefde om iets te doen wat ander mense die leviet het verbygestap en ag hoeveel mense het daai arme persoon wat so aangeval is net daar gelos. En die Samaritaan het vir ons kom wys hoe lyk dit om te gee, om te betaal, om liefde te betoon en goed te wees vir ons medemens. En vandag, hoe lyk ons gesondheidsorg? Weet jy wat, terwyl jy medies het, terwyl jy die beste dokters kan bekostig en die beste hospitale kan lê, jy nie 'n saak met geen mens wat dit nie kan doen nie, wat dit nie kan betaal, wat dit nie kan bekostig nie. Die wat ryker is, word ryker, en die wat arm is, armer. En as jy nie geld het, jy moet jy maar daar in 'n varkhok gaan lê en die swakste diens kry wat menslik, wat ons mekaar soos diere behandel. En weet jy wat, as hulle praat van ons moet hande vat, ons moet probeer die arme saam intrek, ons moet probeer werk, saamwerk aan 'n uitkoms vir 'n pad vorentoe, om die beste te doen vir mekaar, om goed te wees vir ons medemens, vir ons naaste, of jy wit, bruin of swart is, dan word dit afgelag en bespot en sleg gemaak. Dit kan nie werk nie en dit kan alles, maar al hoekom jy medies kan bekostig is omdat jy in daai posisie is. Die dag wat jy dit nie meer kan doen nie, dan sal realiteit jou tref, want dan sal jy in daai hospitale moet gaan lê en jy sal deur die slegste dokters behandel, want niemand wil iets meer doen uit liefde uit. Alles gaan oor geld. Dis waar oor alles gaan, oor besighede, oor geld. Kyk maar, en dit word elke jaar al dierder en dierder, en die realiteit sal jou tref die dag wat jy dit nie meer kan bekostig nie. Maar dit is opvallend hoe alles wat sleg is, ek bedoel, ons weet hoe hierdie hele land vrot te steel en mense korrup, en ons land is seker die land wat die meeste miljonêers opgelewer het in die laaste paar jaar, en mense lewe net vir hulself en maak nie saak, hulle sal hierdie land op sy knie bring net om te kan kry wat hulle wil hê. Hulle het nie 'n saak nie, hulle het nie 'n saak, hulle sal op arme strap om bo uit te kom solank dit met jou goed gaan. En weet jy, ek sê vir daai persoon, dan kyk ek na die opoffering wat ek deurgaan. Hoeveel ure se opofferings word spandeer in hierdie werk wat ons doen? Hoeveel vermanings? Ek sê vir daai vrou wat ek mee praat, dat vir die laaste 8.5 jaar was ek God se platespeler gewees, wat jy dag en nag praat, bekeer, bely jou sondes, draai weg van die sonde, gaan vir bevryding, kry jou lewe in suiwerheid en heiligheid. En dan gaan mense net aan hulle lewe of God nie bestaan nie. Jy is die godsdienstige dweper, jy is die godsdienstdweper wat allerhande nonsens praat. En weet jy wat, so word jy gehaat hier die wêreld hier buite. Ek het van my naaste mense gekry wat my platant in my gesig gekyk het en my sê jy's 'n valse profeet. Ek het die grootste weerstand en verwerping ontvang van familie en vriende, skoonfamilies, swaars, skoonsusters, valse broers en susters, vriende, familie, kerke, sinodes, instellings, geestelike leiers. Ek kan boeke en boeke skryf van wat ek ervaar en beleef het hier buite. Maar ek wil vandag vir julle sê, wat vandag na my luister, wat bereid is om na my te luister, dat ek het 'n boodskap van die Here af vandag. Ek doen vir 8.5 jaar het God my gebruik om te vermaan en te waarsku, 'n boodskap uit te bring. En partykeer dan sit jy en wonder, hoekom is dit regtig die moeite werd? Hoekom is dit die moeite werd om 'n Christen te wees? Hoekom moet jy al hierdie opoffer? Hoekom moet jy 8.5 jaar se geld invas, ophou werk vir die Here werk, alles opoffer? En jy word oral aangeval, jou gesondheid, jou seksualiteit, jou verhouding met jou kinders, jou verhouding met jou ouers, jou verhouding met jou medebroers en susters, broers en susters, skoonfamilies, vriende, vriendinne, jy word gehaat vir wat jy doen. Ons mense drink melk in ons geloof, ons eet nie vleis nie. Kom ek vertel jou iets, terwyl jy lekker salarisse verdien, elke sonderige kerk sit en jy het hordes mense wat jou ondersteun en
dag en nag mense wat jou ondersteun finansieel om die hele wêreld voor te reis en jy is die hele dag in, weet jy wat, dis nie 'n kuns om die Here te dien terwyl dinge so gaan nie. Maar weet jy wat, daar was 'n man soos Paulus. Hulle het daai man geslaan en hulle het daai man opgesluit in tronk en daar waar hy op sy laagste is, het hy God geloof eer geprys binne daai tronk. Binne daai tronk, weet jy hoe sterk moet jou geloof wees om dit te doen? En weet jy wat, hier het ek gekom, ek in die laaste 6 jaar het God my in gevangeniskap gesit. Ja, in gees is ek vry. Maar vir die laaste 6 jaar het God my binne my perseel, binne my huis gehou en minimaal uitgestuur. Die plekke waar hy my uitgestuur het, die mense sal weet wie het my uitgestuur en daar was 'n doel en 'n rede hoekom God my uitgestuur het. Maar vir die laaste 6 jaar het God my binne my perseel, my huis gehou. En dit is nie dat ek hier gesit het en in my tyd gemors het, ek het baie Bybelstudie, baie Bybel gelees en God het die woord oopgebreek en hy het laat ek video's maak en briewe skryf en woord en skrifte, video's, vermanings. Vir die laaste 6 jaar het ek alles in my lewe opgeoffer, my vryheid, finansieel. Ek het verhoudings verloor met vriende, familie, selfs party daar my kinders, wat ou heeltemal weglewe, want jy weet wat nie, jy, as jy in jouself sterf, die woord sê as jy jouself nie kan verloor, kan jy Jesus Christus nie volg nie. En die wêreld sal jou haat, want jy is nie meer deel van hierdie wêreld nie. Jy moet heeltemal in jouself sterf. Johannes die Doper sê, ons moet minder word en God moet meer word deur ons. En weet jy wat, ek was gehaat deur familie en vriende. Selfs baie keer het ek kontak gehad met my eie kinders. En weet jy wat, is alles skriftuurlik. Matteus 13 vers 53 tot 58 sê die woord dat 'n profeet word nie onder sy eie familie, onder sy eie mense erken nie. En dis absoluut die waarheid. Ek het die grootste verwerping ontvang, hoe mense jou soen en 'n paar dae later steek hulle net so lank swaard in jou rug in. Kontak met ouers en broers en susters en skoonfamilies en swaars en skoonsusters. Hoekom? Want die woord sê, Jesus het hier die vreugde gebring, maar die swaard het twee dae gebring tussen pa en seun, ma en dogter, skoonma en skoondogter, man se eie huismense sal sy vyande wees. En Matteus in Lukas 12:51 tot 53 sê die Here, huisgesin sal onderling verdeeld wees. 2:3 en 3:2. Ek weet hoe voel dit om alles te gee. Alles moontlik te gee vir een van jou grootste geliefdes en hoe dit nooit goed genoeg sal wees nie. Nooit goed genoeg sal wees nie. Nou weet jy wat die duiwel is slinks, hy's agter baks. En die woord sê huisgesin wat onderling verdeeld is kan nie bly staan nie. En dis absoluut die waarheid. My liewe broer en suster, jy kan elke dag binne jou kerk sit, elke Sondag. Elke dag, jy kan daar intrek, jy kan daar slaap, dit maak nie van jou Christen nie. Ek weet van mense wat dag en nag in die kerk is, dag en nag vir jare. Dan stap hulle uit daai kerke uit, dan praat hulle die mees onmenslike neerhalende taal van swart mense, van bruin mense, van hierdie regering. Enige mens wat nie hulle aanstaan nie. Die woord sê jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. Die woord sê moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê. Dis wat die woord van God ons leer. Nou weet jy wat? Ons het skynheilig geword. Buitekant is ons wit en vroom. Maar hier dinge diep binne, dis waar die bose bene, dis waar die onrein geeste manifesteer. Mense sal die uiterlike skyn van God sien, maar die krag van God sal hulle nie ken nie. Is niks anders as 'n dooie godsdienst nie. As jy daai kerk uitstap en jy kan daai Bybel nie gehoorsaam nie, is jy niks anders as vals nie. Jy's 'n lou Christen, jy's 'n hipokrit, jy's skynheilige. Is jy 'n kind om in die kerk te sit sodat almal jou raak sien? As jy daar uitstap, dan is jy deel van die probleem in hierdie land van ons. Jy's deel van hierdie wêreld. Jy's 'n probleem. En weet jy wat, nee, huisgesin wat onderling verdeeld is, kan nie bly staan nie. Vra my, ek ken baie van hulle, baie. Die woord sê, bly weg van hulle af. Verwyder die slegte mense onder, oordeel oor julle eie mense, moenie saam met hulle eet nie. Verwyder hulle, oordeel oor jou eie mense, moenie saam met hulle eet nie. Verwyder die slegte mense onder julle uit. En ek sê vandag vir jou, ek is gehaat. Gehaat vir wat ek doen. Mense wat deur jou nie. Mense wat deur jou nie, en God leer jou om alleen te stap, so, hy leer jou, dat jy vertrou op hom, jy klim met daai boot uit, daar het Jesus Christus in die tuin van Getsemane, het almal wat veronderstel was om hom by te staan, weggehardloop, daar Simon Petrus, 'n man wat Jesus se wonderwerke gesien het,
sy genesing, sy bevrydings, alles gesien het, hy het Jesus 3 maal verloon, hy het vir Jesus gesê, ek sal tot saam met jou sterf, Jesus draai my, sê voor haar aanklaai, sy het my 3 maal verloon, en dit het precies net so gebeur, daar is Judas, hy het om verraai, en weet jy wat het Jesus my geleer deur dit, jy kan niks in niemand vertrou, of het jou ma, jou pa, jou broer, jou sister is, daar is het een wat jy kan vertrou, en dit is wanneer jy getrouwd is, want jy is een in gees met jou vrou, as jy pad saam met die Here stap, jy kan niks in niemand vertrou nie, niks in niemand, jy hoor wat ek vandag vir julle sê, as jy nie die diepere vlakke in beweeg, kan jy niks in niemand vertrou nie, en ek wil vandag vir julle sê, hoekom sê ek het vir julle, wat ek probeer in julle harte toe, ek probeer vir julle sê, wat ek deurgemaak het in die laaste 8.5 jaar, alles opgeoffer het, en dat jy geen eer en erkenning daarvoor ontvang het nie, en dat mense na jou afkijk, sê nog een godsdienst dooper, staan een kant, weet jy wat nie, nou is dit open season, is op, die beperkings is klaar, ons sal nou wee op Godse Sabbatdag, kan ons nou, ons kan nou opvoerings hou, ons kan sangkunstenaars, is nou concert, is nou tyd weer van geld maak, ons kan besigheid in die kerke doen, is nou tyd vir geld maak, niemand vra, hoekom God, hoekom lyk ons land so nie, waar kom COVID van, hoekom is die kerke so geraak, allemaal van ons is geraak, maak nie saak of jy christen, maak nie saak of jy ateen, maak nie saak of jy satanist, is jy allemaal is geraak, niemand vra nie, ons gaan het aan, dit is een godsdienstige ritueel, gaan ons aan en aan, en ek wil vandag vir julle sê, ek sê vir hy vrou, partyke weet ek nie, wat is die nut, om een christen te wees, want weet jy wat, is asof die godeloose vooruit gaan, dis hulle wat op radiostasies praat en al die eer en erkenning in die tyd ontvang, dis hulle wat op hierdie televisies kry hulle al die ligtheid, dis hulle wat vir mense vertel dat alles wat sleg is, goed is, verstaan jy, alles wat sleg is in die oor, wat een gruwel in Godse oor is, is goed, of jy saam slaap, seks voor huweliks, of jy 50 verhoudings het, of jy saam met man slaap, of jy saam met diere slaap, of jy in ander gelowe vastgevang is, of jy steel, weet jy wat, moet net nie praat nie, want dan oordeel jy, dat dink jy is beter as mense, jy dink jy is God, jy is skynheilig, jy weet wat my liewe broer en sister, ek wens ek kan meer vertel wat uit my hart uitkom, hoe ek die laaste 6 jaar in my lewe ervare beleef het, en daar is een wat het kan vertel, en dit is my vrou, sy het saam met my deur berge en modder, oor berge, deur modder, deur water, deur vuur gestap, en ek weet dit het haar ook geraak, want dit was nie altyd maklik nie, want toe nader ek gekom het aan Jesus Christus, hoe meer het sat in my aangeval, en hoe meer ek leerstellings geopenbaar het, as jy iets openbaar, word hy van die duisters tot die lig gebring, hoe meer ek het geopenbaar, hoe meer God het aan my openbaar, en vir my opdracht gegeet om te spreek, hoe meer was ek gehaat, en hoe meer was ek geestelik aangeval, en vleeslik natuurlijk, want Satan kan jou vleeslik deur mense aanval, maak nie saak of hy wit, brein of swart is nie, maar hy kan jou ook geestelik aanval. En as ons kyk na Dr. Johan Heinz of Professor Johan Heinz, ek kan nie of hy dokter of professor, maar ons het gesien hoe lyk dit as hy sy kop uitgesteek het en dit wat die Heer op sy hart geleed begin openbaar het aan die mensdom hier buitenkant, hulle het hom soos 'n hond binne sy huis geskiet voor sy vrou en voor sy kleinkinders. En ek sê altyd as hy dan verkeerd is en jy is reg, moet jy dan maar vrugtig kan dra, van een persoon wat reg is, een persoon wat die vrugte dra van die Heilige Gees, en wat vir ons wil wys, professor of dokter Johan Heine is verkeerd, hy is die sonder, hy is die verkeerde ene, hy is die dwaalleer, hy is die valse profeet, dan moet jy dan maar tenminste baie beter optree, as om iemand te vermoor, en soos een lafaard dood te skiet, en jy weet, dis hoekom die Here my en my perseel in my huis hou, want hy weet wat die buitenkant aangaan, ek gaan nie uit te maak wat ek wil en spreek in die naam van die Here en roep konferensies en maak sakke vol geld in die naam van Jesus Christus. Ek ken Satan, ek weet hoe hy aanval, ek weet hoe hy manifesteer en ek luister na my God, want vir God is gehoorsaamheid belangriker as offers en hier waar jy uitbeweeg en net maak wat jy wil, morgen kom jy in 'n karongeluk of iemand skiet jou dood, dan gaan die Here, en jy is kwaad vir die Here, gaan die Here sê, maar weet jy wat, jy het my nooit gevra nie, jy het my nooit deelgemaak van jou besluite nie. En dis hoekom, toe God my in gevangeniskap sit hier by die huis, ek is miskien nie in die tronk soos Paulus hulle nie, maar ek is in my huis, ek het die vryheid in die gees, ja, maar in vrees laat die Here my die werk van hieraf doen, want hy weet hoe lyk die vijand hier buiten, wat hulle beplan, en hoe skynheilig en agterbaks,
hulle optree, of hulle te familie is, of vriende, of vriendinne, of valse broers en sisters, of kerke, God weet wat in hulle harte omgaan. Ek sê altyd, jy kan vir jouself lieg, jy kan vir ander mense lieg, jy kan vir my lieg, jy sal nooit vir die Heilige Gees lieg nie. En dis ook om God ken die hart van die mens, en hy weet hoe Satan seil deur hierdie land, hoe die Satan hier opgekrul het by die land, en hoe hy ons skole verwoes, ons universiteite verwoes, ons kerke verwoes, ons staatsinstellings verwoes, ons land verwoes, ons water, ons plaas, ons landbou. En ons mense sit in slaap, en ons mense beklei die dinge heeltemal verkeerd. My liewe broer en sister, ek wil nie lang praat, ek wil by die boodskap kom van die Here, maar ek wil hê, jy moet jou aandag behou, jy moet luister wat ek vandag vir jou sê. As ons vat die man wat nou die dag, die vrou so geslaat het, wat hulle video's rondgestuur het op netwerke, ek kan hier sy naam onthou nie, jylle sal weet wat ek praat, wat sy vrou so geskop en geslaan en goeders het op sociale netwerke, dat sien ek hoe christen mense, wat hy ou gedoen het, is absoluut skokkend, en wat aan die vrou mense of die meiskind gedoen is absoluut skokkend, ek sal dit nooit in my leven goedkeer nie, maar dan sien jy, hoe staan mense op, wat hulle self christene noem, wat hulle self christene, is Godse kinders, hulle is verteenwoordiger, directe verteenwoordigers van Godse kinders, hulle noem hulle self christene, dan sien jy hoe tree hulle op teen die man, hoe vloek hulle om, hoe vervloek hulle, hoe skinder om, hoe beledig hulle, hoe verneder hulle om, hoe sê hulle om sleg, hoe wag hulle vir hom in die paps, en waar hy ook al gaan, so dat hulle hom ook sommer kan slaan en vervloek, en herhaal het, en kwaad vir kwaad vir geld. Dan denk ek vir myself, jylle weet wat, jylle is so dwaas, jylle is so dwaas, want jylle sê jylle is christen, maar jylle lewe die woord van God nie uit nie, wat sê die woord van God, wie die man geskape, wie die vrou geskape, ons God het alles geskape, wie sê die Bybel is jou ware vijand, Efesiërs 6:12, en 2 Korintiërs 10, vers 3 tot 5, Daar sê die Here hart en duidelik vir julle sogenaamde christene, ons lewe wel in vleeslike liggame, maar ons beklei nie met aardse wapens, ons beklei met die wapens van lig, wat vestings kan aftrek en vernietig. Efesiërs 6:12, jou vijand is nie teen vlees en bloed, maar teen elke bose mag in die lig. Die probleem is nie die persoon wat die vrou slaan nie, dis nie die probleem nie, dis die boosheid wat van binnen af uit die persoon manifesteer. Dit is die ware probleem. So Satan jou geestelik kan aanval, so kan hy jou vreeslik deur mense aanval, en dis wat jy deur die man sien, en daar is baie van hulle hier buiten, wat hulle vrouens soos kop in slaan, en vervloek, en sleg sê, en misbruik vir seks, maar ons beklei dit verkeerd, God sê ons moet onpartijdig wees, Jakobus 2:9, jy moet jou vijand lief hees soos jouself, sien die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg, wat die Here weer die probleme sê, hy, die skeppingswerkie, dis die boosheid wat van binnen af uit hom uit manifesteer, die oud is siel, gees en vlees, net soos jy ook een siel, gees en vlees het, maar weet jy wat, jy is die eerste ene wat die klip op telling gooi, en dit laat jou beter voel, maar weet jy wat, ek kan Jesus Christus op jou leven neersit nie, plaat dat jy gaan bid vir hy ou, plaas dat jy gaan vast vir hy ou, vergewe om my God, wat hy weet nie wat hy doen, nie weet jy waar is die geestelike deur in die man sy leven oop, of het deur homself of sy bloedlyne kom, dis Satan wat die man misbruik as een vesting om sy vuil werk te doen, dis wat, dis die duivel, dis die duivel, jy glo in die geest, kan jy geest sien nie, kan die duivel sien nie, dis alles in geest, dis waar oor geloof gaan, dis waar oor christenskap gaan, jylle beklei heeltemal die verkeerde vijand, nou beklei jylle die man, jylle wil hom slaan en vervloek en hom beledig en verneder verder, terwyl Satan daar bo in geest, daar bo by die hek sit, en hy lag jylle allemaal uit, want sondag het jylle die mense wat die naaste aan die doom nie sit, skynheilig agterbaks, skynheilige christene, ons dien God by die mond, maar nie met die hart nie, ons lewe die woord van God nie uit nie, die man het een probleem, Jesus Christus het vir jylle geleer, een boom word aan sy vrugte geken, een goeie boom kan nie slechte vrugte dan, een slechte boom nie goeie vrugte nie, kyk na sy vrugte, man wat sy vrou slaan, en vloek en skop, wie is binne hom? Satan is binne hom, Johannes 8:34, as jy in sonde lewe, as jy een slaaf van die sonde, jy is een slaaf van Satan, Romeine 7:20, as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie, as jy sonde in jou wat in deur doen, dis Satan wat jou misbruik as vestings, om sy vuil werk te doen, maar nee, ons wil eerder self God speel,
Ons is die eerste klomp as ons by die kerk uitstap, 'n koppie koffie gryp en 'n koek suster eet en jou hand opsteek en vir almal vertel hoe gaan jy hemel toe. Dit is jy wat beledig en vervloek en sleg sê. Jy's deel van die probleem in die land. Want ons ek praat van een ou. So kan ek praat van Bekkie Tele. So kan ek praat van Jacob Zuma. So kan ek praat van meneer Julius Malema. So kan ek praat van meneer Cyril Ramaphosa. So kan ek praat van Donald Trump. So kan ek praat van meneer Joe Biden, Vladimir Putin. Julle lyk om die probleem te beklei, die skepingwerk van God. Julle beklei die verkeerde vyand. En weet jy wat, Satan lag julle almal uit. En hy speel kat en muis. Dit is die grootste probleem in ons land. Ons probeer self God speel. Ons wil God se werk vir hom doen. Ons praat te veel en ons probeer God speel, maar ons bid nie. Ons vas nie. Ons stel nie ons vertrou in die Here nie. 1 Korintiërs 4:20, God se koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, maar immer van krag. Jy weet my liewe broer en suster, ons sien wat in Eskom aangaan, ons sien hoe sit ons sonder ligte. Ons sien hoe daai plek in mekaar instort. Ons het dit hierdie week gehad, nie net krag nie, maar ook water. Maar weet jy wat, as jy opregte Christen kind van God is, dan sal jy kyk na hierdie situasie, jy sal met God praat, jy sal sy stem hoor. Jy sal luister wat die Here sê. Jy sal nie deel word van die mense wat allerhande sleg beledigende prentjies en bespotlike voice notes en goed en grappe van hierdie mense maak nie. Weet jy wat? As God hierdie land straf, dink vir jouself. Ons deel Suid-Afrika met goddelose mense, met mense wat sataniste is, wat in ander gelowe is. Mense wat God nie ken nie. Ons is almal saam in een wasmasjien gegooi en as jy jou hand opsteek en jy sê jy is 'n Christen en jy hoor God se stem en jy is op pad hemel toe, dan moet jy mos nou weet wat in hierdie land aangaan. As God straf en vergeld, as hy optree en straf en hierdie land gaan deur 'n smeltgroef en God straf en vergeld en tree op, dan gaan ek en jy dit voel wat Christen is. Ons gaan deel wees, ons gaan dit voel. Was ons deel die land, ons is in een wasmasjien saamgooi, ons gaan dit voel. En weet jy wat verwag God van ons? Om te bid vir mekaar. Vergewe hulle my God, wat hulle weet nie wat hulle doen nie, want alles het gekom waar ons vandag is, die werk van Satan. God sê, hy is die enigste ware God, wat die harte van klip uit mense se liggaam uit karke, vir harte van vleis kan gee, jou God, die God wat jy sê, jy aanbid en dien. Hy is die enigste God, volgens die Esegiël 37 vers 3 tot 10, wat nuwe lewe in dooie bene kan inblaas, in plaas van sleg neerhalende bespotlike prentjies die hele wêreld oorstuur, en dag en nag laat die hele wêreld weet hoe negatief en sleg jou lewe is, en hoe sleg Eskom is, en hoe sleg die ANC is, en hoe sleg swart mense is. Verwag God van jou om te bid vir hulle, te bid vir hulle want hulle is geestelik blind en doof. En weet jy wat, ons land betaal 'n prys van Satan, hy krul hier rond, 'n groot massiewe geestelike slang, en jy is te blind en doof om dit te sien. Nie, ons hardkoop eerder howe toe. Ons gaan self God wees. Sit my op televisie dat ek raak gesien kan word. So dat ek gepamper kan word deur die publiek. Dat almal my kant kan kies. Want hoe ek die lewe sien, dis die way forward. Julle weet absoluut niks. Ek wil dit vir julle reguit sê in julle lewens. Reguit. Want Sondag jy die een wat die naaste aan die predikant sit. Dan die Here Here ons so 'n bietjie. Dan die Here Here ons so 'n bietjie. Dan is God iewerste along the line. Maar as ons uit die kerk uitstap, is God binne die hangkas. Dan sê daar, die Bybel word toegemaak, ons lewer daai Bybel nie uit nie. Wys my in die Bybel, waar staan daar? As jy nie saam met jou minister van polisie of teen jou president, as jy nie saam met hulle stem nie, dat jy kan optree en hulle verneder en sleg sê en bespot en verneder voor mense, wys dit vir my in die Bybel. Weet jy wat? Of jy dit wil hoor of nie, God het dit toegestaan en toegelaat. Die wat in bestuur van die land is toegestaan en toegelaat. Dis nie God se keuse nie, maar dis toegestaan en toegelaat. En as jy jouself 'n Christen noem, as Romeine 13 vers 1, 2 en vers 7 jou skrif, wat God sê jy moet jou regering respekteer. Jy mag nie die gesag wat bo jou gestel het in minagting behandel nie. Hulle is besig om hulle self op te hang. Hulle eie toue wat hulle uitgedeel het, hang hulle op. Hulle eie mense is besig om reg deur hulle te sien. Want vanaand as een vermoor of verkrag word en een moet modderwater drink en in 'n gat grou om te ontlas, dan onthou hy dit in die dag wanneer hulle weer gaan om te stem.
sy iets anders te sien. God is in beheer van alles. Dis wat jy nie verstaan nie. God is in beheer van alles. Van alles, goed en sleg. Kyk wat het hy met die farao gedoen in Egypte. Daai man het God eers aanbid het. Hy het eers in Jesus Christus geglo nie. Maar God het daai man se hart verhard. Hy se hart versag. God het met hom kat en muis gespeel. Kat en muis. En op die einde van die dag het die Israeliete daar uitgestap sonder om 'n wapen op te tel. Sonder om 'n wapen op te tel. Plaas dat julle bid. Exodus 14 vers 13 14 sê die Here, as julle julle vyand vandag sien, sal julle hulle nooit ooit weer sien nie, want ek veg vir julle. Ek veg vir julle, maar ons staan op die beloftes dat God vir ons veg. Ons wil self veg. Ons wil self oordeel. Ons wil self God speel. Ons wil ons vertroue in mense stel en nie in God nie. Dis hoekom dit so gemors is. Dis 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Jy gooi my met 'n klip, ek gooi jou met 'n steen. Ons bid nie vir mekaar, ons gee nie om vir mekaar nie, terwyl Becky Telly, terwyl Julius Malema, terwyl Cyril Ramaphosa, terwyl Donald Trump, almal skepingswerke van God is, ons God het hulle geskape. Die duiwel speel katte en muis met julle, omdat julle vleeslik kyk, julle tunnelvisie, julle kyk nie deur God se oë nie. Romeine 8:5, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, die wat geestelik is, geestelike dinge. Ons hanteer hierdie dinge heeltemal verkeerd. Ek sê vir julle, hier's mense onder ons eie landsgenote, wit landsgenote, boere. Ek is hier om die herhaling van een van hulle te praat. Elkeen het hulle eie koppe wat hulle volg en hulle eie beplanning. Dan sit ek partykeer en luister wat hulle praat. Hierdie ene wil gaan afsonder daar deur aan die kant vir hom, 'n muur om hom bou en wegkruip vir die goddeloses. Jesus Christus sou dit gedoen het. Jesus het juist dan gekom vir siekes en sondaars. Hy het juist gekom vir red wat die wat verlore het. Waar val jy uit? Maar is jou keuse, jy wil daar een kant vir jou laar gaan trek, muur om jou bou met al jou wapens en nou skiet jy alles. Jy skiet alles vlenter wat jou bedreig. En jy kruip weg vir die goddelose mense. Jy gaan nie mense red vir die Here terwyl jy agter mure wegkruip nie. Jy gaan nie. Maar jy kan weghardloop, dis jou keuse. Pieter Tief het ook keuses gemaak. Hendrik Potgieter het ook keuses gemaak. Was dit reg? Nee. Was dit reg? Wat het dit waar dit hulle gebring? Daar's oom Eugene Terblans, hy het ook keuses gemaak waar dit hom gebring. Pieter Tief, hy het keuses gemaak waar dit hom gebring. Jy sien die probleem is ons almal is christene. Ons almal is christene. Gaan kyk hoeveel mense sê hulle is christene, praat in die naam van die Here en die God van Abraham, Isak en Jakob. En so gaan hulle aan. Maar die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor. En as jy God se stem kan hoor, sal jy 100% weet wat om te doen. Jy sal 100% weet wat tans in hierdie land aangaan. En jy sal soos vandag 100% besef en weet wat gaan gebeur. Jy weet, en ek gaan dit vir julle sê vandag. Die woord wat ek gaan bring is nie 'n lekker woord nie. Maar ek wil vandag vir julle sê, ons mense sit in kerk speel hier buite. Plaas dat ons bid, ons geloof en vertrou in die Here stel, begin stil bly. En begin laat die Heilige Gees die praatwerk doen. Maar elkeen is op sy eie bus. Sonnebrieke. Gaan elkeen net, weet jy wat, as iemand net praat wat jy wil hoor, as jy saam met hom in die bus. En is vervloek en sleg sê en klippe gooi. En terwyl ons onder witbreine swart mekaar sleg maak en vervloek en neerhalend plaat en hier's mense wat 30 jaar nog terug lewe en dan is daar nog 'n klomp wat daar in Jan van Riebeeck se daar lewe. Weet jy wat? Terwyl ons so beklei en stry onder wit brein en swart, ons almal is skepingswerke van God. Terwyl ons soos 'n klomp mal goed aangaan, sit Satan aan die ander kant en hy lag julle almal uit. Hoor wat ek vandag vir julle sê. 2 Kronieke 32 vers 7 en 8 sê die Here: "By ons is meer as by hulle. By hulle is menslike mag, al die goddelose mense. By hulle is menslike mag, by ons is geestelike mag. Die Here veg vir ons." Wat het die Here gedoen met Hizkia? God het sy vyand en sy mag oorgee sonder dat hy 'n wapen opgetel het. Om die waarheid sê, het God 'n engel onder die magte van Assirië ingestuur. En die engel het 185,000 man doodgemaak van die Assiriese magte sonder dat Hizkia 'n wapen opgetel het. Daar's Josafat in 2 Kronieke 20. God gee sy vyand in sy mag sonder dat hy 'n wapen opgetel het. Maar nee, ons mense luister na ikone en leiers en mense wat dink hulle is meneer politieke leiers en partye en ons gaan aan soos 'n klomp dwaase. En dag en nag vloek ons mekaar en sê mekaar sleg en een hardloop howe toe. Ek vat jou hof toe want ek sien so en jy sê, weet jy wat God het nie gesê nie.
Niemand vra wat is God se wil nie. Niemand vra hoekom lyk die land, hoekom gebeur, niemand vra dit nie. Niemand. Niemand wil luister na die Here nie. Maar julle is die eerste klomp wat binne die kerke gaan sit reg voor die predikant op 'n Sondag om julle hoe kan ek sê om julle gewete te sis. Dit is 'n jy sien jy kan die Here aanbid met mond en dan kan jy die Here aanbid met hart. En die Here sê my skape sal die herder se stem kan hoor. My skape, nie almal wat vir my sê Here, Here, sal die koninkryk van God gaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Gaan lees 1 Samuel 12 vers 14 15. Daar's vir elkeen 'n skrif wat die stem van God aanbetref. 1 Samuel 12 vers 14 15. Daar's vir julle skrif. Maar ja, ek het baie my lewe opgeoffer tot waar ek vandag is. 'n Groot, massiewe prys betaal. En ek wil vandag vir julle sê, weet jy wat, ek het gekyk. Dit lyk party daar of die goddeloses vooruitgaan. Jy weet hoe meer jy steel, hoe meer jy skelm besigheid doen, hoe meer jy kinders maak aan elke vrou wat op jou pad kom. Verstaan, jy kan hulle hoe waarskei, hulle gaan aan. By elke dorp maak jy 'n kind buite egtelike kinders en as jy terugkyk is daar net seer agter jou. Weet jy almal wat sleg doen, hulle suip, hulle drink, is dwelms en hoerery, hulle slaan, hulle verniel, hulle bespot deur angs en vrees. Kyk al hierdie betogings. Ons bly in 'n demokratiese land wat almal regte het. Totdat daar waar hulle die pad toe maak by Vereningspas of daar in Nelspruit wat hulle die paaie toe trek, dan jou reg opgedroog. Jy het nie reg om te gaan werk nie. Jy het nie reg om daai pad te gebruik nie. Jy het nie reg om jou brood te gaan verdien by die werk nie. Jy het nie reg om jou kinders skool toe te gaan vat nie. Jy het nie reg om te lewe nie. Dis hulle demokrasie. Hulle misbruik hulle mag om by hulle behoeftes in te pas en deur angs en vrees en deur manipulasie wil hulle hierdie hele land op sy knieë sit om te kan kry wat hulle wil hê. Ek het nou u nie gesien. Hulle eis dat Andre de Ruyter sy werk, sy pos moet bedank. Hulle eis dat Eskom se bestuur moet gefire word. Hulle soek nuwe bestuur en hulle eis, wie hulle ook al dink hulle is, dat die ANC regering hulle self ongedaan sal maak. Een kant toe sal vat. Maar weet jy wat party mense dink hulle is God hier buite? En ek wil vir julle vandag wat na my luister 'n guns vra. Kyk dit deur God se oë. Kyk alles wat in hierdie land aangaan deur God se oë. Kyk in gees. Hou op die skepingswerk van God speel. Kyk dit in gees. Jy kry goeie swart mense, dan kry jy slegte swart mense. Jy kry goeie wit mense, dan kry jy slegte wit mense. Jy kry goeie bruin mense, dan kry jy slegte bruin mense. Kyk deur God se oë. 'N Boom word aan sy vrugte geken. En ek kan vandag vir jou sê, ek het nie lekker nuus vir julle nie. Ek het nie 'n mooi woord vandag vir almal nie, of jy die president is of jy 'n bestuurder is, wat jy ook al is. Ek gee nie om wat jy kan 'n advokaat, jy kan 'n prokureur, jy kan 'n dokter wees. Ek gee nie om wat jy is nie. Pla my nie. Ek het vandag 'n woord en julle moet dit hoor of jy wit, bruin of swart is, man, vrou of kind, of jy 'n plakkerskamp bly en of jy die op die hoogtes bly daar waar al die ryk kanonne bly wat net lewe in elk geval vir hulle self. Jy weet, as ons kyk na hierdie lewe van vandag hier om ons, dan vra ek myself, wat baar dit my om die Here te dien? Maar weet, ek het soveel opofferings gemaak. En dan sien jy hoe hierdie ouens wat in homoseksualiteit vasgevang, dis hulle wat op radiostasies praat en hulle menings kan breek en lig en mense manipuleer en indoktrineer soos hulle die lewe sien. En christene, God se kinders in huise afkraak. Dis hulle as jy hierdie televisie aansit, dan word alles wat sleg is goed gepraat. Dis een groot jol. Want die woord sê, weet jy wat? Wie 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat jy 'n vyand van God is. En jy kan daai Bybel voor hulle plak, jy kan praat, jy kan skree, jy kan vermaan, jy kan tug. Dan lag hulle jou uit en jy's bespotlik en jy oordeel. Ek het altyd vir sê, hoe moet ek oordeel as ek uit die Bybel uit praat? Vir my om te sê ek oordeel, dis so goed, jy sê God oordeel wat ek praat uit die Bybel uit. Dis God wat sê homoseksueel sal nie in die hemel ingaan nie. Dis God wat sê as jy wil rondhoer en onsedelikheid, jy sal nie die hemel sien nie. 'N Dronke as jy dronk lê, 'n dronke sal nie die hemel sien. Gaan lees jou Bybel. Dis God wat dit sê, nie ek nie. So as jy probleme daarmee praat met God, gaan in jou kamer en bid, gaan vra vir hom of dit wat uit ons monde uitkom of dit van hom af kom, ja of nee. Ons praat omdat ons lief is, omdat ons omgee. Omdat die Bybel aan jou beskryf, as jy 'n kind tug die wat jy lief het, so red jy hom van die dood.
Is nie lekker om jou kind pak slaar te gee nie. Maar weet jy wat, deur dit te doen, red jy hom van die dood. Ja, weet jy wat, partykeer kom liefde met die prys om te betaal. Ons bly nie meer in die Republiek van Suid-Afrika nie, ons bly in die Republiek van Sodom en Gomorra. En weet jy wat, daar word gepraat en vermaan omdat God ons allemaal lief het, omdat God wil allemaal hê moet bekeer. Maar weet jy wat, ons klom godsdienstdwepers, ons moet net nie praat nie. Maar weet jy wat, hulle het altyd een stok om te slaan na Christen kind van God toe. En weet jy wat, dis nie makkelike werk nie. Jy betaal een absolute groot prys, vra my, ek het alles in my lewe opgeoffer. Alles.